Joseph Zuma, een van die Zulus klim in sy bakkie en ek, een van die Afrikaners, klim in my bakkie. En by die kruising draai hy links in Eshowe se rigting. Ek draai in Pietermaritzburg se rigting. En ek voel opeens ligter as in baie jare. Ek ry deur plantasies en verby 'n lovely road that runs from Ikopo into the hills, and the hills are lovely beyond any singing of it. En af met die berge in Pietermaritzburg se koers. En 'n lied kom in my los. Iets soos 'n psalm vir die hoopvolle reisiger. My Nkandla is iets subtiels, onsigbaars en ontasbaars. Dit is in die ruising van 'n bloekombos en hy laat my neerlê in die vaal weivelde van die Karoo. Dit is in die volmaan op 'n kerkalmanak. Dit is in die klank van 'n staande horlosie in 'n voorhuis en die drie kort en twee lang luie van 'n telefoon in 'n plaas opstel. Dit is in die reuk van 'n skaapbout in die oond op 'n Sondagoggend na kerk en in die smaak van 'n hardgekookte eier.